Jo 14:33 Elihu het gesê: Lei ster na my hele wysemans. Gye aandag, julle wat baie kennis het. Net soos die mond hul kos proe, so toets die oor die woorde. Daarom laat ons voor ons sien wat reg is. Laat ons saam leer wat goed is. Job het gesê: Ek is onskuldig, maar God het my regte weggeneem. Ek is onskuldig, maar hulle noem my 'n leienaar. My lyding is ongeneeslik al het ek nie gesondig nie. Mas daar na ooit iemand so verband soos Job met sy daadna laasterlike praatjies? Hy het die geselskap op op van bose mense. Hy spandeer sy tyd met kwaaddoeners. Hy het selfs gesê, "Ek mors my tyd om God tevrede te stel." Luister na my, julle wat verstaan dit. Almal weet dat God nie sondig nie. Die Almagtige doen niks verkeerd nie. Hy vergiet mense volgens hulle dade. Hybaanome ens, volg ons hulle optrede. Dis ondenkbaar dat God verkeerd sou doen. Die Almagtige kan nie die reg verdraai nie. Wie het die aard aan God se sorg toe vertrou? Wie het hom aangestel oor die hele wêreld? As hy sy geest wegneem en sy asem onttrek, hou alle lewe op om te bestaan. Mense word dan stof. As jy enige verstaan dit, luister dan hierna. Hoor wat ek sê. Sou God kon regheer as hy regverdigheid het? Kan hy waar om die almagtige regter te veroordeel? Wanneer hy sien aan konings, hulle is boos, en aan vername mense, hulle is onregverdig. Dit maak nie vir hom saak hoe belangrik jy is nie. Hy kies ook nie tussen ryke en arm nie. Hy het hulle almal gemaak. Hulle stêf in 'n oomblik teen middernag. Die sterkstes word verwyder sonder dat iemand iets daran kan doen. Hy kyk na hoe mense leef. Hy sien alles wat hulle doen. Die kwaad diener kan in geen donker plek, hoe donker ook al, vir hom wegkruip nie. Dit is nie vir 'n mens om te besluit wanneer hy aan God se oordeel kom nie. Hy vernietig sterk mense sonder om iemand te vra en steel ander aan in hulle plek. Hy kyk baie na hulle doen en in nagteer hy hulle om en vernietig hulle. Hy straf hulle vir hulle slegte dade wat almal kan sien. Hulle het mos opgehou om hom te volg. Hulle het hulle nie aan hom gesteer nie. Deur hulle te doen, moes die Aramas na hom roep om hulp en God het dit gehoor. Ja, hy hoor altyd die noodroep van mense. Wanneer hy sta bly, wie kan hom kritiseer? As hy hom verberg, Wikanum sien. Hy besluit oor volke en mense. Hy sorg dat 'n godelose nie oor mense regeer en hulle in valstrik lei nie. Hoekom sê mense nie vir God, ek het gesondig, maar ek sal nie weer sondig nie of ek weet nie wat ek verkeerd gedoen het nie? Sê vir my sodat ek daarmee kan opbou. Moet God op die volgens heel eise omdat jy weier om jou te bekeer? Jy moet kies, nie ek nie. Bly al jou bysit met ons. Mense my begrap perkelaar. Byse mense wat my hoor, sê vir my: "Job praat sonder kennis, sy woorde is sonder insig. Job, jy verdien die swaarste straf vir jou bose praatjies. Maar nou is jy, by al jou ander sondes, ook opstaan en God se lastering daarbij gevolg." Job hoofstuk 35. Elihu het verder gesê: Dan kyk jy dus reg om te sê ek is regverdig voor God. Tog het jy ook gevra, wat jaag dit om reg te lewe? Wat kan dit my baat om nie te sondig nie? Ek sal jou en al jou vriende antwoord. Kyk op in die lug, sien die wake hou op hoe kan jou raak? As jy sondig, hoe raak dit hom? Selfs as jy aanhou om weer en weer sonde te doen, wat doen dit aan hom? Op as jy reg optree, wat beteken dit vir hom? Wat kan hy vir hom gee? Jou sondes raak nie die mense soos jy en jou goeie dade beïnvloed nie ander mense. Mense roep om hulp onder hulle, swaar verdrukking. Hulle kreun onder die mag van die sterkes. Tog vra hulle nie. Baarsgod, ons maker, die een wat ons 'n lied laat sing in die nag. Baarsai wat ons meer geleer het as vir die diere en ons slimmer gemaak het as die foals. Mense roep om hulp en hy antwoord nie weens hulle boosheid en huigmoed. Maar dit is verkeerd om te sê God luister nie, die Almagtige gee nie om nie. Dit is nog meer vals om te sê hy sien nie wat aangaan nie. Hy sal geregtigheid laat geskied as jy net sal wag. Maar roep jy uit teen hom omdat hy nie aan boede reageer op sonas nie en nie weet van boosheid nie. Job, jy het dit vergeefs geprotesteer. Jy het gepraat soos 'n dwaas. Job 12:30. Elihu het ook nog gesê: Laat my vooruit gaan en ek sal die waarheid vir jou uitwys in wat ek sê, want ek is nog nie klaar om God te verdedig nie. Ek het baie voorbeelde van die regverdigheid van my maater wat ek aan jou kan voorhou. Wat ek gaan sê is die eerlike waarheid, want ek is 'n man met afgeronde kennis. God is magtig tog verag hy niemand nie hy is magtig in soveel krag as begrip hy laat die kwaad doener nie lewe nie maar sorg vir regverdigheid vir die verdrukte sy oë is altyd op die onskaalde ge hy pest tog en verheerwala vir altyd same konings maar as hulle moeilikheid het en swaar verdruk word doen hy moeite om vir hulle die rede uit te wys naamlik hulle sonde van hoogmoed Sou kry hy hulle aandag en sê vir hulle dat hulle moet wegdryf van die kwaad. As hulle luister en hom gehoorsaam, word hulle geseën met voorspoed deur hulle hele lewe. Maar as hulle weier om te luister, sal hulle sterf in die geveg en ondergaan omdat hulle niks verstaan nie. Godelose mense vertroetel hulle Boeda. Sien as wanneer hy hulle straf, weier hulle om te roep om hulp. Hulle sterf jonk. Hulle lewe eindig in skandaleerde dade. Maar diere, hulle swaar kry, red hy mense wat ly, wanneer hy gebruik hulle lyding om hulle oë oop te maak. Ja, ook vir jou, want God uit die gevaar lei. Hy wou jou vrymaak. Hy wou jou genoeg gee om van te lewe. Maar jy as behep met die oordeel oor die godelose, moenie bekommerd wees nie. Regpair hy, sal seëvier. Oppas, daarvoor moet jou nie verlei nie. Moenie dat 'n groot omkoop geskenk jou laat sondig nie wan o jy hier in moeite jou jaap in jou ellende moenie wens dat die nag kom nie dis juist dan dat mense vernietig word wees waaksaam try weg paniekoor hoor dit jy swaar kry oor jou gestuur om jou weer te vat van sonde god is onmagtig wie kan 'n mens leer soos hy niemand kan om vir die o wat om te doen nie niemand kan vir hom sê u was verkeerd nie nee Ver hier lag lie wat sy magtige berge en sang tot sy lof. Ja, kindie, jy het hierdie dinge gesien. Maar meselfteral. Kyk, God is verheerlik bo kan ons begrap. Sy jare is sonder einde. Hy trek waterdamp op en laat dit val as reën. Reën stort uit die wolke en almal baard daarby. Kan iemand verstaan hoe die wolke uitsprei en die donder weer rol deur die yamma? Kyk hoe hy die weer lag rondom hom met blits. Kyk hoe dat die diepsee verlag. Dis hy magtige dat hy regeer oor die mense. Hy sorg vir hulle met oorvloed. Hy faal sy hande met weelde en gooi hulle af op sy teiken. Die donder weer verkondig sy teenwoordigheid. Die storm kondig sy woede aan. Job hoofstuk 37. As ek hieraan dink, bons en bewe my hart in my. Luister na God se stem in die donder weer as dat koordrol van hom af. Dit drol deur die ganse hemel, sy weerlig slaan in alle regtdans. Dan kom die gebraal van die donder weer, die gewaagde stem van sy majesteit. Hy hou nie die weerlig terug wanneer hy praat nie. God se stem is glorieryk in die donder weer. Dis onmoontlik om sy grootheid en mag te bedink. Hy laat die sneeu val op die aarde en beveel die reën om neer te stort. Almal hou dan op om te werk sodat hulle sy krag kan aanskou. Die wilde diere skelt tussen rotse of bly aan hulle lêplekke. Die storm kom uit sy blyplek. Die wind bring groot koue. Die asem van God steur die ys. Die wye waters vries kliphard. Hy laai die wolke met vog. Hy verlaat die wolke met sy weerlig. Die wolke draai en draai soos hy hulle beveel. Hulle doen wat hy beveel oor die hele bewoonde aarde. Hy laat dinge gebeur op aarde as straf of as teken van sy troue liefde. Luister hierna, Jo. Staand staan en bedink die wonderdade van God. Wie weet hoe God die storm beheer en sy weerlig laat plots uit sy wolke? Verstaan jy hoe die wolk in die lug bly hang? Dis die wonderlike werk van Hom wat alles weet. As jy vergaan van die hout in jou klere, wanneer die suidewinde gaan lê en aanstel word, weerkat hy die hatte uit die yamaraam soos 'n reuse speel. Kan jy dit doen? Jy dink jy weet so baie. Leer ons wat ons vir God moet sê. Ons is te onkundig om Sja te reneer. Moet ons vir hom sê dat ons met hom wil praat? Kan ons praat as ons so de mekaar is? Ons kan nie in die son kyk op 'n wolklose dag nie. Dit skyn helder in die lug wanneer al die wolke weggebai het. Uit die noorde kom God in goud gehands, rondom hom as ons sagbekkende majesteit. Ons kan ons nie voorstel hoe magtig God is nie, tog is hy so regverdig en vol genade dat hy ons nie verdruk nie. Geen wonder dat alle mense hom prees nie. Mense met ware wysheid het onsag vir hom. Job 38. Toe die Here Job uit 'n stormwind geantwoord. Wie is dit wat my wysheid bevraagteken met boor van onkunde? Sta jou self EIS AL DIE VRASTEL EN DAN ANTWOORD JY MY WAARRAS JY TOE EK DIE FONDAASIE VAN DIE AARDE GELÊ SÉ MY AS JY SO BAIE WEET WIE HET DIE AARDE OPGEMEET JY WEET TOCH SEKER EN WIE HET DIE MATBAN OOR DIE AARDE GESPAN BAR OORRAS DIE FONDAASIE VAN DIE AARDE EN WIE HET SY HOEKSTEEN GELÊ TOE AL DIE MORESTERE SAAMGESING EN DIE HEMELSE WESENS HET VAN VREUGTE GEJUI Weet die grense van die see pas gestel toe dit uitgeboreel het en ek dit bedek het met wolke en dik duisternis. Ek het grense vir hom gestel. Ek het hom agter slot en grendel gesit. Ek het gesê, jy mag tot hier kom en nie verder nie. Hier moet jou trotse golwe breek. Het jy ooit te Môre beveel om te verskyn? Het jy die dagluyt breek in die ooste? die idee al die lug opdrag gegee om oor die aarde te sprei sodat die nag se boosheid kan opbou die aarde neem vorm aan soos die lig toeneem dit neem vorm aan soos voue in 'n kledingstuk die lug versteur die roep toe van die kwaaddoener hulle kan nie meer die arm lig om gewelde te pleeg nie maar sê albei die fonteine waar die see ontspring het jy al daar rondgeloop en sy dieptes verken Weet jy waar die ingang van die doderyk is, waar die donker te skuil? Begryp jy hoe groot die aarde is? Sê my, as jy dit alles weet, waar kom die lig vandaan en waarin wy die donker te? Kan jy hulle terug vat na hulle huis toe? Weet jy hoe om daar uit te kom? Natuurlik weet jy dit alles. Jy is mos gebore voor dit alles geskep is. Jy het nou al soveel ervaring, waas jy al by die skatkamers van die sneeu Het jy al gesien maar jy half gebêre word. Ek gaan dit opreit tyd van rampe, vir die dag van stryd en oorlog. Waar is die pad na die oorsprong van lig? Waar is die tuiste van die ooste wind? Wie grawe 'n kanaal vir die stortreën? Wie maak 'n pad vir die weerlig? Wie giet reën oor die droë grond in 'n woestyn waar niemand woon nie? Wie sterrien wat die droë land nat maak sodat groen gras uitsprei? Wie die reën 'n vader, waar kom dou vandaan? Wie is die moeder van ys? Wie gee geboorte aan 'n ryp uit die lug? Dan word water so hard soos 'n rots. In die water vlak vir ys. Kan jy die seuster vasknoop of die bande van Orion losmaak? Kan jy sorg dat die sterre op die regte tyd opkom? Kan jy die beer met sy kleintjies laat uitkom? Ken jy die wette van die natuur? Weet jy hoe God oor die aarde regeer? Dan jaai met die volke praat sodat hulle begin reën. Kan hy weerlustraele maak en dit laat trief soos hy wil? Bigia intuisie en instink aan die mens. Big aslam hono om die wolke te piel. Wie kan die waterkanaal van die hemel omkeer wanneer die grond opdroog is en die kluipe klip hard?